Ek is nou by Windhoek Garden Boutique Spaza Hotel, maar ek sê mense, dit is 'n storie die. Het is maar so 'n plek. Ek is nou by kamer nommer 2. Nou hoef net vir julle wys hoe lekker die binne. So julle kan sien, dis twee bene dat ek gou my sak af. Ja, dit is nou so die kamer, lyk as jy inkom by die deur. Daar sien jy nou die twee beddens. Dat ek net gou vir julle 'n bietjie verder vat. Dit is nou soos die beddens binne lyk. Sien julle nou? Nou dit is nou die manier hoe hulle die kussing, die handdoeke vou. En dan sit hulle vir jou die handdoek staan op die bed. En daar is die voet enetjie wat daar is. Hy is nou by een bed. Dus ons is twee wat die kamer deel. En dis hoe het lyk. Hy is die ander een aan die ander kant, dat sien jy wat hulle so gooi. Dis pragtig, man. Daar is die logo van die Spaza Hotel, sien jy. Daar is die naam. Kyk net die lig. Kyk net die lig. Daar is die lig. Hier, dis die liggie. En as jy afgaan, dan kom jy by die skakel uit. Jy druk hom net daar. En is die lig, jy sien. En dan as jy, ja, weer daar druk, af is die lig. Interessant, man. Dan kry jy nou die kassies. Kan daar goed insit. Hier is jou remote en jou sender. Jou sender wat die TV sender. Daar is die remotes wat jy kry. En daar is jou TV, die TV. Dikke groot skerm. En dan gaan ons om na die deur. Daar beweeg ons verder na die ander gedeelte toe, daar wat jy kan bietjie sit en ontspan. Daar is ook ontspanning gedeelte. Daar is 'n stoel wat jy kan op sit. Dan kan jy nou daar jou spieël waar jy vir jou kan en mooi maak. Jy kan kyk in die spieël. Vir ons twee elkeen 'n koppie, 'n piering en 'n lepel. Dan kry jy jou ketel met die twee glase by, jy kry jou koffies, jou suikers, alles wat daar is, sien jy, sê hulle koffie, suiker en tee, en dan kry jy jou melk. Ok, ons gaan hier nou verder, dis die kaste. Dan kan so klerekas wat jy goed kan inpak. Maar voor daar toe gaan ek gou net na die kant toe kom. Hier is ook 'n kas aan die kant. En hier kan jy nou met jou laaie, kyk hier, die handvatseltjies. So, jy vat nie vinger daar en oop as jy sien. Met jou tro, jou laai en nog kassies. Hier kan jy jou tas oppak. Jou tas kan jy opsit daar en jy kan goed uithaal en hier is nog onder kan is nog. En dis binne jou kan jy kry tot 'n kluis waar jy kan jou gun insit of geld en belangrike dokumente kan jy daar wees. En daar is jou hangers om jou klere op te hang. Beweeg ons na die toilet toe. Hier is jou toilet binne, jou gesigbak, handewasbak, tot jou vullisdrommetjie en die skoonmaak borsel as jy vir jou maag byvoorbeeld jou in die steek laat. Al vir die vrouens, né? As jy vir jou wil 'n bietjie besigtig, hier is die spieël. Kan jy daar bekyk. En dan kan jy tot jou hare was en jou body kan jy was, soos al die middels vir jou. Jou glasies, wat jy jou tande borsel of wat jy wil maak. Krane. Hier tot 'n plek. As jy wil skeer, kan jy in jou skeermasjien indruk. En dan gaan ons na die laaste, dis die badkamer. As die badkamer, dis jou shower, jou stort. En hy is met 'n glas wat jy oopmaak. En daar is jou krane, jou warm of jou koud. En jy kan daar weer body lotions en alles daar tot 'n rakkie wil is om jou iets wat jy wil wegsit daar twee was aan te sit. En kyk net die stort. Dat is net eenmaal hemels, mense. Dat is waar ek my vandaan bevind. Die vrouens kan tot hulle hare ook droog maak nadat hulle hulle kop gewas het en alles, daar is alles. Ok mense, dit is nou waar ek my vandag bevind. Ek praat net, ek is nou binne in Windhoek, die hoofstad van Namibië. En dit is die kamer wat ek nou tuis is. En ek en hom Jannie is nou in die kamer, ons toe deel die kamer saam. Ons kom al die jare saam oor die kom ons saam aan. Dit is nou die tweede keer, né? Dat ons nou saam is. Ja. Die tweede keer. En die drie keer wat ek in Suidwes besoek het met, ek sê Suidwes omdat ek daar gewoond het van Suidwes vanuit Namibië, wat ek nou hier gewees het. Maar voor dit was ek daar reeds met my army jare. Maar ook dis is iets van 'n ander aard. Maar dis nou ons tweede keer te same hier uitgekamp het. Ook dit is om Janie en ons het kom al die jare saam. En ons twee is in die kamer. Maar ek sal nog vir julle verder weer sê wat verder gebeur. Oom Janie sê vir hallo. Hallo. Janie geniet het nog hier binne. Ek geniet het. Nee, dankie geniet dan. het. Geniet het. Ons maak ons gereed vir. Okay, ons is nou goed besig om vir ons gereed te maak vir sappe. En dan sal ons môre sal dit weer verder aangaan. Ons gaan ons 2 dae hier spandeer en dan gaan ons verder na Swakopmund toe en Walvis Bay. Lekker tyd vir julle, né? Ons geniet dit. Ek hoop julle ook. Bye.